Maandag aand, 27 Oktober 2022. In hierdie gesprek wil ek 'n bietjie praat oor Putin se toespraak wat hy vandag gehou het by die Welde klub. En dit is belangrik dat ons kennis neem van wat hy daar gesê het. Dis jammer, die Weste luister nie as Putin praat nie. Hulle maak sy goed af en die westerse pers vertel nie vir ons wat daar gebeur het nie. Ons begin met hierdie klein opsommingkie. The West's game is bloody, dangerous and dirty. There is an attempt to introduce a rule allowing the powers that be to be whatever they want with impunity. The West has taken several steps towards escalation, fueling the Ukraine conflict, provoking destabilization of Taiwan and global food prices. The West's game is bloody, dangerous and dirty. It denies the sovereignty of countries and peoples. He who sows the wind will reap the whirlwind. The world is witnessing the degradation of world institutions, the erosion of the principle of collective security, the substitution of international law for rules. Even at the height of the Cold War, nobody denied the existence of culture and art of the other. In the West, any alternative point of view is declared subversive. Nou, dit is 'n bek vol goed wat hy hier sê, en baie van hierdie dinge moet ons laat dink en mooi laat dink, want dit is alles goedjies wat bydra tot die gemors waarin ons vandag is. The Nazis burned books. Now the Western fathers of liberalism are banning Dostoevsky. Hoe waansinnig is dit? En ek sien hoeveel Russiese standbeelde en gedenknaalde en goed wat afgebreek word, veral daar in daai Baltiese lande. Die Weste het regtig die klits kwyt geraak hoor. Any criticism of the West is perceived as the hand of the Kremlin. Give your heads a shake. Come up with something new. Liberal ideology has changed beyond recognition. Liberals have begun to declare that an open society has enemies and their freedom should be limited. En dit is so waar, ons sien dit met hierdie cancel culture en bannings en censor. Dit is 'n gemors hoor. En dit wat hy sê is waar. For the survival of its civilization, the West is claiming ownership of the world's resources. En hoe waar is dit? Kyk wat het nou gebeur toe hulle nou in die kak is daar met hulle elektrisiteit in Europa en hulle kragstasies. Kyk met wat 'n spoed het hulle hier by ons kom steenkool haal. No one will ever be able to dictate to our people what principles our society should be built on. En dit is baie belangrik om op te let. Hierdie ding van die Weste, om hulle idees om almal af te druk, en ek praat nou spesifiek van hierdie gender confusion en al daai nonsens, dit is goddelose goed daai. The US has nothing to offer the world other than its own dominance. En hoe waar is dit? Want dit is waaroor dit gaan in Amerika, oor heersing. Maak soos ons sê of ons bom jou. Traditional values are not fixed. They are unique for each group of people. They should be respected, not imposed. We see that complex demographic, political and social processes are going on in the Western countries. This is their internal affair. Russia does not interfere in these issues, and it is not to interfere. Unlike the West, we do not climb into someone else's yard. Dit is 'n goeie punt wat hy daar maak, want laat ons nou maar eerlik wees. Amerika, veral, kan nie hulle pote uit ander lande uithou nie, want hulle is al ewig besig om in te meng, en as hulle nou eers daai regerings gedestabiliseer het en hulle eie puppets in plek het,
dan steel hulle daai lande blind. There are at least two Wests. The first is traditional with a rich culture. The second is aggressive and colonial. Russia has not and does not consider itself an enemy of the West. Russia tried to build relations with the West and NATO to live together in peace and harmony. Their response to all cooperation was simply no. En dit weet ons mos nou almal. NATO expansion was unacceptable to a Russian Federation, and the West knew this, but ignored it. Negotiations regarding non-expansion of NATO were simply dismissed. The West wanted to flex its muscles and show who is the boss in the house. With the coup d'etat in Ukraine, they wanted to put everyone on their rears. En ek het al vir julle kaarte gewys van hoe NATO uitgebrei het oor die jare en waarvoor. Net vir een rede, om Russia te koggel. Liz Truss blurted out about the nuclear weapons and was clearly out of her mind. Washington could have distanced themselves from her comments, but they remained silent. Western countries are using nuclear provocations to convince other countries to stand up and refuse to cooperate with Russia. En dit is die waarheid hoor. Ek het daai aand gekyk en daai gesprekkie van hy Liz Truss, toe sy daai debat was en daai ou vra vir haar, of sy daai nuclear knoppie sal kan druk. En hy sê, gee daai knoppie vir my, gee hom vir my, ek sal hom druk. En daai ou wat die program aanbied, kyk haar so en sê, besef jy die erns van waarvan hier gepraat word en die erns van so 'n saak? Ja, sê sy, maar gee daai knoppie, ek sal hom druk. Yes, like hy vrou mense, dit klink so. Maar okay, sy's gone. Kiev talks about the desire to possess nuclear weapons, while constantly accusing Russia of shelling the Zaporizhzhia nuclear power plant. They are delusional. Our troops are there. We do not need a nuclear strike on Ukraine. There is no point, neither political nor military. En daar het jy dit. Uit die perd se bek uit. Nou, dit is nou laat aand hier by my en ek sit met 'n load shedding bolsap en al daai dingetjies. Miskien kan jy maar weer na hierdie kyk. Hierdie is nou nie die hele toespraak nie hoor. Eers wat is 'n lang toespraak. Hierdie ou kan praat as hy moet hoor. En ek is doodseker dat die Engelse vertaling van sy toespraak sal op die Kremlin se website wees. So jy kan maar daar gaan kyk as jy die hele ding wil sien en so. Ek het nou maar net 'n paar hoofpunte uitgehaal wat maar net vir ons 'n bietjie meer informasie gee oor wat Putin se opinie is oor sekere ding. Hier's 'n klomp punte wat hy gemaak het hier, wat jy as, kom ek noem dit maar, 'n ordentlike mens, nie regtig mee kan strei nie. En wat jy vir jouself die vraag moet afvra, wat is die plan van Amerika? Ek moet vir julle sê, die laaste klomp maande, my aversie in Amerika groei by die dag. En as ek kyk wat hulle aanvang, en ek sien nou weer, ek sal dit in van my Briekmerke gebruik oor, wat hulle nou weer aan Syrië doen, met die steelery van daai mense se olie en hulle koring. Dit is regtig nie reg wat daar aangaan. Maar ek het 'n vuil vermoede, dat die Weste is in vir 'n warm surprise. Jy moet vir jouself een vraag afvra. Wat het Saudi-Arabië beweeg vir Amerika te sê nee? En duidelik aan te dui, hulle wil deel wees van BRICS. En ek kyk na hierdie fiasco nou in die Kaap oor daai Russiese jag wat nou na die hawe is. Ek moet sê, daai ou van die DA, nee, eers aan my laat my lag. En dan staan hy ewe windgat daar vandag nou met foto's van hom saam met die Oekraïense ambassadeur. As hy werklik 'n politikus was, wat na die belange van Kaapstad omgesien het, en wetend hoe belangrik is toerisme vir Kaapstad, was hierdie nou vir hom 'n guldige geleentheid om met die Russiese ambassadeur te gesels en vir die Russiese ambassadeur te verduidelik dat Russiese toeriste is welkom in die Kaap. Want daai ouens is lief om te travel en hulle het geld om te spandeer, baie geld om te spandeer.
En baie lande het nou vir hulle toegemaak. So hulle is op soek na bestemmings. Maar nou ja, die WEF touwtjies is te styf om daai Gordon se nekkie, en as hy net 'n bietjie slek in die toue kry, dan is Ellen Wendy baie naby om terug te klap in sy spoor in, want die DA het groot geld by Gates gekry en by die WEF, en dit moet nie vergeet nie hoor. Ek meen, wie het John Steenhuisen se trip in Oekraïne toe gefinansier? Nou kyk 'n bietjie wie dit gedoen. Maar ek sê weer, ek kan dit nie verstaan dat die politieke partye nie ook bietjie met die Russiese ambassade gesels en so nie. Die ouens moet een ding baie goed verstaan. Jy moet either hoog op drugs wees, breinskade hê, of heeltemal 'n IQ by kamertemperatuur om te dink Rusland kan daai oorlog in die Oekraïne verloor. Maar in elk geval, ek het al baie oor dit gepraat, ek gaan nie verder oor praat nie. Ek sê net weer, dis baie jammer dat die westerse media skenk nie aandag as Putin praat nie. Nou baie noot, kap maar daar vir my 'n like en kap 'n subscribe en share die ding. Dankie vir julle ondersteuning.